Dit is my besonderse voorreg om weer vir jaar die top presterende koe in die ras te hê. Dit is die vierde jaar in een rij wat ons die toekenning ontvang. En ek wil het graag opdra aan my pa Johan wat oorlede is onlangs. Dit is uit en uit die gevolg van sy visie vir die toekoms en sy teelbeleid en bestuursbeleid wat nou vrugte afwerp en ek glo hy is baie trots gewees het hierop. Dit is 'n medium tot klein raam koei. Wat vir my besonders is dat die vorige 3 jaar wat baie moeilike jare op die plaas was, het sy eintlik beter presteer as die jare voor het nog en dit wys my dat dit 'n baie doeltreffende koei is wat met baie min kan klaarkom. In ons kudde lê ons baie klem op vrugbaarheid. Ons doen dit deur 2 dekseisoene in 'n jaar te hê, 'n winter en 'n somer kalfseisoen. Ek dink dit is 'n stelsel wat baie beter druk plaas op die koeie om binne in 12 maande weer dragtig te wees as om net die wil deur 'n jaar by 'n koeie te los. En ek dink baie boere kan hulle kudde so verbeter deur so 'n stelsel te volg. Van die koeie se nageslag het ons 1 bulkalf verkoop op 'n veiling en 3 van haar vroulike nageslag is tans nog steeds in die kudde en doen baie goed.